Goeienaand en hartlik welkom by die Weersentrum. Vanaand beweeg nog 'n koue front oor die Weskaap. Dit bring baie swaar reën oor Kaapstad, 'n ligte kans vir reën oor die binneland en dan ook sneeuneerslae wat strek van die Weskaap oor die Drakensberg, oor die Oos-Kaap, en dit is dan vir vanaand 'n sterk wind langs die suidkus van Suid-Afrika. Nou kyk ons na môre en die reën wat meer ooswaarts beweeg, nog steeds sneeu oor die Drakensberg en dan oggendmiskolle oor die Noord-Kaap, die Vrystaat en dan ook 'n matige sterk wind al langs die kuslyn van die land en dit is nou veral langs die ooskus. Ons kyk nou na waarskuwings wat uitgereik is en dit is vir vanaand. Hoë duinings langs die Weskus, die Suidkus, 'n stormsterk wind hier langs die suidkus van Suid-Afrika, hewige sneeuneerslae in 'n gedeelte van die Oos-Kaap, ook winderig in KwaZulu-Natal en langs die kuslyn van KwaZulu-Natal. Nog 'n waarskuwing wat uitgereik is vir môre en dit is ook hier langs die ooskus van Suid-Afrika, winderig en hoë seeduinings wat kan voorkom. Nou kyk ons na die temperature. In Pretoria gaan dit koud wees. Oornag 4, later 14, môre middag Vereniging -1, later 11 en die maksimum vir Springs sal ook 11 grade Celsius wees. Nou meer na die noorde in Limpopo 26 vir Musina môre middag, Phalaborwa 24, oornag in Bella Bella 4, later 15 gaan die maksimum daar wees. Ons volgende provinsie is in Mpumalanga, ook koud daar, Ermelo 1, later 12, Standerton oornag 1, later 13. Nou is ons in KwaZulu-Natal en dit is ook waar die stormsterk wind môre kan voorkom hier langs die ooskus. Richards Bay 18, Pietermaritzburg 5, later 16, Kokstad 0, later 13 gaan die maksimum daar wees. Nou is ons in die Oos-Kaap, in Gqeberha 18, Oos-London ook 18, gedeeltelik bewolk hier in die oostelike gedeeltes van die Oos-Kaap en die westelike gedeelte waar dit bewolk sal wees, 0, later 10 in Holemore. Ons beweeg nou na die Wes-Kaap en die maksimum vir Kaapstad sal 13 wees, so ook in Oudtshoorn en Klein Willem 8, later 15 môre middag. Nou is ons in die Noord-Kaap. Het gaan koud wees in die Noord-Kaap môre. 2, later 11 in Appington, 0 vir Sutherland 7 en nou is ons terug in die binneland, oornag baie koud in die Vrystaat, -2 vir Ficksburg, -2 ook vir Weppener, -1 oornag by die Gariepdam, 8 later môre middag en dan die laaste provinsie in ons weervoorspelling is Noordwes, 12 vir Klerksdorp môre middag, Bloemhof oornag 0, later 11 en Taung se maksimum is 13. Dis aan al van die Weersentrum. Goeienaand.